Goeienaand luisteraars en welkom weer eens by ons het koppe bymekaar hier by Radio Eden FM. En vanaand gesels ons weer met 'n interessante gas, maar Hans, ek wil eers vir jou sê welkom vanaand. Goeienaand Ronel, goeienaand luisteraars, lekker om weer saam met julle te wees. En ons mis vir Theo vanaand, maar ons wens vir sterkte daar waar sy is. Ons spesiale gas vanaand is Janita Leroux. En Janita, ek is opgewonde om vanaand met jou te gesels en ek wonder of jy net vir ons so, net so ietsie van jouself kan sê, jouself voorstel. Hallo, ek is Janita Leroux. Ek is 'n verpleegkundige. Ek werk in op die oomblik in by 'n private hospitaal in George. Ek het so 2 jaar terug die hoofmatrone daar geword. En ja, ek sien baie uit daarna om 'n bietjie met julle te vertel van my wêreld en hoe ek dit ervaar. Baie dankie. Ek dink voor jy begin, Janita, wil ek vir Hans vra, want dit is my so mooi storie hoe julle ontmoet het, Hans. Ja, die luisteraars sal dink ook geïnteresseerd wees. Ja, so dink 3 weke terug, op 'n Vrydag aand, was die bekendstelling van die digbundel Maskers en Mure, wat ek dink, dis so 140 Afrikaanse digters, is daarin opgeneem en ek moes foto's neem van die aand en ja, en jy staan nou maar rond met jou kamera laat in die muur rond en probeer om nie in die pad te wees van die gaste nie, maar toe dit gebeur dat ek met Janita begin gesels het en wat vir my opgeval het was oor hoe die digkuns en die kuns om te dig het uitgestaan oor om sin te maak van wat ek ervaar. En ek dink toch as ons as mense, ons is heel tyd aan het soeke oor om te verstaan waarheen is ek op pad, wat is besig om te gebeur hier om my, en dit was my so, dit het so mooi verwoord, en toe die aand ook by die huis kom, toe maak ek my digbundel oop, en toe lees ek nou al gedig ook, en ja, en iets van om in die hospitaals gange te stap, en ja, so ek dink dis tyd vir haar om verder te gesels. So ek het gedink, ja, dit sal lekker wees om jou as 'n gasie te hê en so waar 3 weke later is dit gebeur het. Sien uit nou hoe dit sal ontstaan. Asseblief Janita, vertel vir ons wat beteken dit vir jou om te skryf en hoe jy daar uitgekom het. OK, so ek het in 1995 al begin verpleeg. Ek was 'n regte boeredogtertjie wat daar in die hospitaal ingestap het. En dit was my, dit was nogal vir my bietjie overwhelming, moet ek erken. En ek het gesukkel met emosies. En hoe om die wêreld te laat sin maak. En toe het ek begin, nou geskryf het, is die dokters het gesê, ons moet die masjiene afsit, want die persoon was breindood. En niemand dink ooit aan wie is die persoon wat die masjiene afsit nie. En dit was ek gewees. Ek moes die masjiene afsit en hierdie vroegelinge wat ek hier in my kop gehad het met hierdie hele ding. En toe ek met 'n dominee gaan praat en hy het vir my gesê, ek sal moet dit uitkry, want dit bly nie, ek gaan nie verder vorder nie. En toe ek het neergeskryf en toe ek het nou klaar geskryf het en also, en toe ek natuurlik baie beter gevoel als. En so het ek maar die goeders in 'n boek, ek het so 'n swart boek, hier onder in my kas, en dan skryf ek nou maar al die goedertjies daarin. En toe op 'n dag het ek toe nou uit agtergekom dat partykeer as mense dit hoor, dan help dit ander mense ook. En dis nou maar hoe ek ook by Maskers en Mure uitgekom het, want dit het oor COVID gegaan en ek het maar my ervaring van COVID gedeel. Ja, miskien kan ek vir julle die ene lees wat ek nou oor die... Asseblief, asseblief, dit sal wonderlik wees. Ja, dit was 'n jongerige meisiekie en sy het eintlik gegaan vir 'n plastiese chirurgiese prosedure en toe het sy bloedklont gekry en hy toe nou... Ja, dit was baie hartseer. So in ICU, ek het daai stadium ICU gewerk, het is al die skryfborde staan maar so regop en dan staan jou kaart so teen regop teen die bord. So ek het nou sommer 'n stukkie papier daar langs en soos die dag nou aangaan, dan skryf ek nou neer daar by tussen die observasies deur hoe ek ervaar en die gedig se naam is Twee Stryd. En die asemteug wat opstyg uit jou mooi liggaam kom hang verwytend teen my skryfbord. Tel die minute emosieloos af. Jou liggaam word in die gang gehou deur masjiene. Lewe word ingeforseer in hart en nier, maar jy het lank reeds moed opgegee, pleit lank al reeds om te gaan. Ek het die geveg verloor. Tog wend ek 'n laaste poging aan om jou hart tot passie te dwing. Dit is so moeilik om terug te staan.
so moeilik om op te hou beklei. Dit voel of die hitte en lewe wat jou lyf verlaat, in myne inloop. En dan is alles verby, sit ek alleen tussen die stukke van jou lyf, myne by mekaar en maak. Och nee, jy laat my nou huil. Dis baie, baie, baie mooi. Mens voel of jy daar staan langs jou, jy weet. Mens voel of jy dit ervaar deur jou oë. Dit is pragtig. Dankie. Baie mooi. Sjoe, dat ek nou net eerst bykie beheer oor my emosie kry. Dit is baie treffend, Janita. En so dit was toe in daai jare wat jy begin skryf het en jy toe besef dit help vir jou. Nee, verseker. Dit is... my ma sê, spot by altyd, dan sê sy, hoor jy, my kind gaan al bykie uit haar swart boek, dis nou tyd het skryf, so sy kan al sien as het nodig is, dat ek net, om dit te verwerk, ja. Ek noem daai swart boek my vloekboek, Janita, maar dit klink of jou nou eerder jou fotografieboek is het jy wat gesê, jy neem foto's met ja. woorde, maar dit voel so, dit voel eintlik of ek self daar staan, jy weet het, of ek self dit hier jou oor beleef. Dit is werklik besonders. Ja. En hoe het dit? Dit is my moeilik om te sê, dis soos regtig Afrikaanse taal reels en goed. Ek was nie so goed in Afrikaans op skool nie. So ek ken nie al die reels nie en ek weet nie van al die digte nie. Ek weet nie wat noem mens al die goeders nie. So ek skryf letterlik net soos dit uitloop. So noem ek het nie gedigte of baie van die goeders is soos 'n prosa stuk, want dit is nie eers 'n gedig nie, dis sommer net 'n stukkie. En so dan noem ek dit eerder foto's. Dis foto's wat jy in my lyf Foto's wat hier jou lyf vassit, ja. Foto's wat in jou lyf vassit. Dit is pragtig en ek dink dit kan 'n aanmoediging vir luisteraars ook wees dat 'n mens hoef nie 'n gedig te skryf wat rym nie. Dit hoef nie volgens reëls te wees en dit kan foto's wees. Kom ons noem dit foto's wat in jou lyf was. Deel met ons nog van die foto's. Okay, so ek het 'n Parkinson's persoon ook verpleeg en ja, dit was ook vir my baie roerend. Parkinson's, soos 'n dans waarvan net ek die musiek hoor, vul ek die spasie om my lyf met drukbewegings, fladder doelloos van oomblik tot oomblik. Vasgevang in die greep van momentum, 'n skouspel van ritme vir die stil skare rondom my, my lyf, 'n marionet van my siekte. Sjoe. Dit is so mooi gesê, marionet van my siekte, want dit is so, hulle is slagoffers van hulle siekte en hulle het nie meer beheer oor hulle lywe nie, nee. Ja. Hulle is marionette van hulle siekte. Dit is pragtig gesê. Hans, dit lyk of jy of jy aan iets dink. Ek dink baie keer in terme van die praktyk van sielkunde sal ek vir kliënte vra om te gaan journal, jy weet oor hulle ervarings om ek dink nou aan die James Baldwin, die Amerikaanse skrywer wat gesê het van it's van not everything that we face can be changed, but nothing can be changed without facing it. En hierdie wat nou gebeur is, dit voel vir my, dis asof jy kristalliseer jou ervaring in daai gedig, want ek vind dis 'n keuse van woorde wat dis amper asof jy houtsneewerk doen met jou woorde. As ek wat se sculpture gaan justice doen en dit wat ek ervaar het, nê? Ons het net nou gepraat oor hoe om ons ervarings te eien is deel van menswees om gesond te wees en die splitsing en die ontkenning van my ervarings is eintlik patologie so hierdie is 'n soort van ek kan dink dat ongelooflik terapeuties kan wees alhoewel dit seker partykeer jou met meer met hartseer vul, maar dis jy eien jou ervaring. So wonderlik om hierdie menslikheid so te sien.
Hoeveel gedigte het jy al geskryf, Janita? Het jy al getel? Nee, ek het nie idee nie. Dit is soos, die boek is baie dik. Toe ek nou voorbereid hiervoor en nou gedigte moet uitsoek en dit is ook terapeuties om net weer terug te blaai en deur die lewe te gaan. En om dit weer te lees, toe besef ek net, joeg, die boek raak nou nogal redelik dik, hoor. daar's baie. En elke enetjie, ek skryf nie die story by, ek skryf nie die gedig, maar as ek hom gelees het, dan is ek vir 'n oomblik weer in daai situasie wat was. En dit bring dit so terug, ja. Jene, dis wonderlik, en dit is asof jy deur 'n fotoalbum blaai en die herinneringe terugkyk, wanneer jy na die gedig kyk en die story. Luisteraars, ons gesels vanaand met Janita Leroux, wat 'n besonderse gawe het, dink ek, om te skryf, maar ek dink, sy sien haarself as 'n gewone mens, wat net haar ervarings neerskryf, om uiting te gee daaraan, en ek dink nie, sy besef eerself, hoeveel waarde dit vir ander mense kan hê nie, so ek hoop, jy gaan iewers 'n bundel uitgee vir ons, Janita, maar kom ons luister nou, eers na een van haar liedjies, wat sy gekies het vir ons, en ons neem 'n advertensiebreek, en ons luister na Laurika Raag, en dis so toepaslik, stuur vir my 'n foto. Stuur vir my 'n foto, 'n duidelike beeld, van die plooitjies om jou oë onder andere. Maak vir my 'n afskrif van die drome in jou hande en die skewe halwe glimlag om jou mond. Probeer ten minste vasben 'n bietjie van die aard van die dinge wat jy liefhet en onthou. 'N Mens is tog so gou geneig om maklik te vergeet 'n foto keer dat die tyd verweer. Stuur vir my 'n foto, 'n duidelike beeld van die sprookies en die spooke van jou lyf en die roering van jou palms en die hartklop in jou are en jou stiltes en jou lag en selfs jou huil. Probeer ten minste vasben 'n bietjie van die aard van die dinge wat jy liefhet en onthou. Soos ons ernstige woorde oor die dinge van belang wat nou reeds stom in gange hang. Stuur vir my 'n foto, 'n duidelike beeld van 'n plek waar ons al saam was of heen wou gaan, dalk 'n horison, 'n waansin, 'n hawe of 'n bos. Onthou jy nog hoe ver wou ons nog reis? Probeer ten minste vasben 'n bietjie van die aard van die dinge wat jy liefhet en onthou. 'N Mens is tog so gou geneig om maklik te vergeet 'n foto keer dat die tyd verweer. Stuur vir my 'n foto, 'n duidelike beeld van die plooitjies om jou oë onder andere. Luisteraars, welkom terug. Ons luister na Janita Leroux. Ek dink sy is 'n befaamde skrywer wat foto's neem met woorde en ervarings. Janita, dis heerlik om na jou gedigte te luister. Wat het jy nog gekies vir ons? Okay, die volgende enetjie is, gaan so 'n bietjie na die psigiatrie wêreld toe. As deel van mense opleiding moet jy ook in psigiatrie werk. Ek het ook 'n psigiatrie kwalifikasie. En joh, dit was 'n nuwe blik wurms wat ek daar oopgemaak het toe ek daar instap en
al die dingetjies. Ek onthou myself, ek het gedink die meeste mense in 'n psigiatriese inrigtinge bring die tyd om deur te hang. Hulle hang aan die lewe en hulle hang aan die vensterbank en hulle hang aan die stoele. So dit het my gevoel dis 'n gehangery daar, ja. Maar toe het ek hierdie enetjie geskryf oor depressie. Depressie. Here, verstaan u dat al draai die ratte en stap die tyd aan, daardie emosies is wat soms net bly vashak. Dat die mengelmoes gevoelens wat soos 'n jas om my pas, soms net die chaos van die wêreld reflekteer en dat die vaag onbekende toekoms nooit werklik die vrees verloor nie. Here, verstaan u wat stof en sterre maak, dat ek soms net nie kan verder gaan nie. Dat die half geoefende routines net leeg en doelloos tussen land en hand kan bly hang, terwyl ek koud en bewerig en stowwerige kaste vir die wêreld probeer wegkruip. Here, verstaan u? Jy het my weer woordeloos. Sjoe. Ons, dis onregverdig dat ek hierdie werk moet doen vandag. Ek dink jy moet oorvat. Ek is dankbaar dat jy daai mikrofoon moet vashou, Emel. Jou. Jy wou ook iets vra. Ja, as ek nou jou luister, Janita, deel jy hierdie gedigte met jou pasiënte partykeer wat jy geskryf het, of met wie deel jy dit? Min, soos ek het nou nie eintlik, ja, ek deel min van dit. Baie van dit gebeur soos in 'n oomblik en dan, ja, dan gaan ek aan. Nee, ek deel nie genoeg nie. Ek weet daai meisie, die eerste enetjie wat ek gelees het, ek het op die bord geskryf en ek weet haar man het ingekom en hy het van dit gelees. So op die einde van die dag het ek die hele gedig vir hom gegee. Ek het nooit weer van hom gehoor nie, maar eintlik maar min. Ek deel eintlik maar min met die Facebook maak dit nou makliker nou later jare, so ek sit van die goedertjies op Facebook, maar okay. Ja, ek deel eintlik min. So as ons van jou goed wil lees, kan ons jou gaan volg op Facebook. Ja, dan gaan ons van jou gedigte lees daar. En mag 'n mens dit dan, want ek dink hierdie gedig oor die depressie byvoorbeeld, dink ek aan 'n paar pasiënte vir wie dit baie kan beteken, want ek dink hulle self voel hulle word gehoor. Hulle depressie word verstaan. Dit voel amper vir my, dis 'n gedig wat in elke psigiatriese hospitaal iewers opgesit te word. Jy weet, behoort te word. So ek wil graag, hoop ek sien dat jou werk iewers uitgegee gaan word en iewers beskikbaar gaan word en nie net weggesteek word nie. Ek dink jy het 'n gawe wat gedeel moet word. So. Dankie. En wat ek ook aflei, Janita, is dat jy dra 'n pen by jou en jy reageer, jy laat nie daai gedagte weggaan nie. As jy gedagte kry, probeer jy om so vinnig as moontlik neerskryf. Ja, dit klink eintlik hulle hond my, kan ek dit so noem? Hulle hou aan opkom tot ek dit neergeskryf het. Ek weet in die nag, dan sal ek nou wakker word. Dan ek nou hierdie, ek moet hierdie neerskryf, maar ek gaan nie nou nie. Ek gaan nou verder slaap. En dan in die oggend as ek werk toe ry, dan sit dit maals weer in my kop. Ek kan amper nie fokus op iets anders tot ek dit neergeskryf het nie. Ja. En dan dis nou wanneer dit sommer op 'n stukkie papier, want ek is nou nie heel voorberei, dan sommer 'n stukkie papier skryf om dan neer en dan dan kan ons nou aangaan. Dis amper asof die emosie aandring op erkenning, en as ek hom erken het en gesê het, okay, ons het aangegee aan jou, dan kan ek weer aangaan. Hans, maar dit is so toepaslik vir, jy weet, jy sien dit so mooi, die emosie dring aan op erkenning, en dis waar in genesing lê ook. Emosie dring aan op erkenning. Sjoe, dit is baie kragtig. Ja, daar's 'n John Stably is die persoon se naam, social poetics is die model wat hy ontwikkel het in terme van gemeenskappe waar groepwerk doen, waar hulle dan gedigte skryf oor jy weet die gemeenskap se ervaring en ook genesing kom en ja, net daai emerge. En maar hierdie is 'n baie persoonlike proses by jou en die hele die kreatiewe proses wat my nou dink aan Bob Dylan, wat ek dink Blowing in the Wind dat hy geskryf in 'n taxi terwyl hy gery het in New York, en jy weet oor hoe dit nie iets is wat nou gaan sit ek 8:00 die oggend agter my lesenaar op my rekenaar en begin te tik nie, maar dis dat jy moet oop wees
om die boodskap van daai emosie na te luister en ja, so jou kreatiewe proses is dat jy sal in die nag wakker raak en iets draai in jou kop en môreoggend is dit nog steeds daar om jy dit neerskryf en dan kan jy aangaan. Ja. Was dit altyd so gewees? Was dit altyd so of het dit verander nou oor die jare? Man, ek onthou op skool, ons het bus gery op skool, en ek het, toe ek storiekies vertel, so op pad, ons moes teeg, dit was die lang ry skool, toe ek het in Nelstrom groot geword, en dan sit soos 'n halfuur busrit, en dan vra almal ek moet 'n storie vertel, so dan het ek stories vertel, ek onthou dit so goed, hulle wou almal langs my sit, dat ek hierdie storie kan vertel, maar toe was dit natuurlik nou hoe ons enig ons mans ontmoet, en hoe jy trou, en met al die, hulle amper sê, Afrikaanse storieboeke type ding, wat ek vertel, ja, dit is omtrent so, en in die eksamen, ek onthou dan, as jy nou, want daai tyd moes jy mos nou die hele tyd skool gegaan het, dit is nie soos vandag wat die kinders bietjie afkry nie, en dan ek het my stories neergeskryf, en dan het ek dit vir die ander gegee, dan leer hulle dit soos opsommings, dan lees almal nou my stories, so ek onthou dit van, ek het nou nog eintlik al die boeke daar in die kamer, in die garage, so ek skryf eintlik maar nog altyd, ek onthou toe ons klein was, het ek het 'n baie goeie vriendin gehad, en ons het gesê, wat is ons grootste drome, en haar was om 'n serie te maak en myne was om 'n boek te skryf. Wel, jou boek is klaar daar. Jou boek is klaar daar. Jy het hom klaar geskryf en jy is nog besig om 'n tweede en 'n derde boek te skryf. So asseblief. Ek gaan jou nie los voor hierdie. Ek gaan nou soos daai gedagtes wees wat jy in die binnekant van jou rondspring. Ek moet uit. Ek gaan nou vir jou aanhou. Vir jou sê, ek gaan nou aanhou rondspring tot jy sê, okay, ek gaan my boek uitgee. Okay. Uitgee. Laat hy nou so opspring en op en afspring in jou gedagtes. Geef ons nog 'n gedig asseblief, Janita. Okay, ek gaan nou na COVID toe beweeg, want COVID was 'n baie interessante ervaring vir my. Ek het net begin in die pos van verpleegbestuurder en ek is nog nie eintlik eers mooi geleer wat ek moes doen as verpleegbestuurder. Ek het van die staat af oorgegaan privaat toe, so dit was 'n nuwe wêreld vir my. En ek moet erken nou na amper 3 jaar weet ek nog steeds nie mooi wat ek moet doen as verpleegbestuurder, want COVID reël net so ons lewens en alles wat ons daaroor moet doen. En ek het toe nou ingegaan in die afdelings in en ongelukkig is dit nou mos maar die realiteit, daar is nie genoeg ventilators vir almal nie. En ons moet in 'n kamer in en hierdie mense in hierdie kamer, jy weet, daar's ons kan niks vir hulle doen nie. Ons daar is nie nog ventilators nie. Ons het nog ventilators laat kom. Ons het mense al oorgeplaas en al sien. En dis die slegste ding is jy weet die mense in hierdie kamer, dis nou ongelukkig hulle voorland. Hoe kan ek dit mooi? So toe ek nou een keer in die kamer staan, het hierdie gebeur. Hy het vir 'n oomblik asemloos na my gestaar. Agter hom kon ek die alarmliggie sien flikker. Sy hande het krampagtig om die suurstofmasker geklou en asof hy daardie die lewe kon vashou. In sy oë het ek die vrees, pyn en teleurstelling gesien. Sy kop het stadig heen en weer beweeg terwyl die boodskap by sy moe brein ingesink het. Langs hom kon ons altyd die geroggeluide van die ander pasiënte hoor. Almal was in dieselfde bootjie. Hy het met sy oë my probeer vasvang, my probeer oortuig hoe hulpeloos hy is, hoe nodig hy 'n ventilator het. 'N Traan het stadig oor sy wang geloop agter die suurstofmasker in verdwyn. Ek het probeer om iets te sê, maar die dokter se woord het soos 'n wurggreep om my keel gelê. Ek kon niks uitkry nie. Ek het stadig nader geloop. Vir 'n oomblik het al die reëls deur my kop geflits: handskoene, alkohol, ontsmettingsmiddel, beskerm jouself, hoogs aansteeklik. Maar my hart het harder gepraat. Ek het my hand uitgesteek en sy hand om die masker losgemaak. Die traan het nou oor my wange opgeloop. Ek is hier. My stem het rou geklink in my eie ore, maar ek kon dadelik sien hoe die dankbaarheid in sy oë invloei. Ek het sy hand lank en styf vasgehou. Op die monitor het sy hartklop rustiger begin klop. Sy asemhaling het stadiger geraak, terwyl die moegheid soos 'n gordyn oor sy gesig gesak het. Dit het nie lank gevat nie. Ek weet, ek het al genoeg mense sien doodgaan om te weet, hierdie virus steel vinnig. Toe dit verby is, haal ek versigtig my hand uit syne. Ek vee eers die traan op my gesig af en dan op syne. Ek blaas sy hande netjies op sy bors neer, trek die laken versigtig oor sy kop en beweeg aan na die volgende paar klouende hande en bang magtelose oë. Sjoe.
Ja, ek dink jy laat ons spraakeloos, Janita, met wat jy, hoe jy dit verwoord en dood. Ons het vroeger van jaar het ons met die dokter ook gesels met die Kaap wat COVID gehad het en die ding van om wanneer een mens doodgaan om dit te erken en nie net aan te gaan. Ek het altyd gepraat van hoe hulle net vir 'n oomblik wanneer iemand gesterf het, gestop het en dan weer aangegaan het met hulle werk. En ek dink op 'n manier jou gedigte of hierdie gedig wat jy nou gelees het, is vir my so 'n erkenning van lewe. Om gesien te raak van om in die lewe te wees. Luisteraars, en op daardie noot gaan ons nou eers 'n advertensiebreek neem en ek dink dis sodat ons almal 'n paar tissues kan gaan gryp want dit is 'n ervaring. Dankie Janita Leroux dat jy dit met ons deel. Ons gaan nou luister na Joshua Cardison se Picture Postcards from LA. She's the waitress who wants to be a star. She swears she's gonna make it big someday. And she'll send me picture postcards from LA. When it's time for closing, I play while Rachel claims. She listens to my music, I listen to her dreams. She swears she's gonna make it, she's going all the way. And I say, send me picture postcards from LA. Send me postcards from LA, signed with love forevermore. Picture postcards from LA to hang on my refrigerator door. Rachel, if you find me one, I'd love a picture of the California sun. When Rachel shares my pillow, she always asks me things like, do I really think she's pretty? Do I like the way she sings? I don't know how to answer, so I always smile and say, I say, send me picture postcards from LA. Send me postcards from LA, signed with love forevermore. Picture postcards from LA to hang on my refrigerator. If you find me one, I'd love a picture of the California sun. Sometimes Rachel stands up in the middle of the bar and does a scene from the late show. As she puts her apron on and says, next week I'm gonna go. She'll even buy a ticket and pack her things to leave. Though we all know the story, we pretend that we believe. But something always comes up, something always makes her stay, and still no picture.
postcards from LA. Send me postcards from LA, signed with love forevermore. Dixie postcards from LA, to hang on my refrigerator door. Rachel, if you find me one, I'd love a picture of the California sun. She's the waitress who wants to be a star. Luisteraars, julle weet nie wat hier agter die skerms gebeur nie, maar ek en Hans was so oorweldig deur die kosbaarheid van Janita Leroux se woorde. Hans, sê asseblief tog iets van die aanhaling wat jy nou gemaak het van Art Can Hold Anything. Ja, ek dink ons wat nou in die tielkunde bedryf werk, ons kom baie keer agter hoe woorde ons val. Dit is asof ons nie dit reg kry om te verwoord nie wat ons beleef en wat die kliënt wat oorkant om my sit nie, maar wat ek die gevoel wat gekry het, ek nou luister na Janita wat hierdie gedigte skryf en prosa skryf, is wat dink aan Rilke se stelling van art can hold everything, jy weet, en ja, dis ook interessant die woord empatie. Ons dink baie keer dit kom uit die sielkunde uit, die empatie, die woord kom actually uit kuns, uit die kunswereld, uit so 100 jaar terug het die woord ontstaan en dit het verwys na vir die kunstenaars se poging om die persoon wat sy kunswerk bekyk of beleef om in te trek in sy wêreld in. En as mense dink oor hoe empatie, sê ons nou put yourself in another person se skoene. En ek dink dis wat nou gebeur het as ons luister na Janita se gedigte, ons het ons ingetrek na daar waar sy die man wat sterwe in sy hand was en dis wat kuns doen. Ja, so dis vat ons dan plekke toe wat ons logiese brein ons nie kan vat nie. Dis heeltemal 'n ander journey en ja, wat 'n voorreg om dit se kan deel en ek vir ons as die luisteraars ook is ons so bly en dankbaar dat ons menslikheid so kan ja ervaar. Janita, ek wil ook vir jou dankie sê namens soveel familielede. Jy weet, jy is daai hand wat daar vashou, jy is daai engel wat die persoon rustig laat oorgaan. Jy is die fisiese kontak. Jy is die familie se kontak met die persoon en dankie vir, jy weet, vir hierdie gedig wat ook vir ons dit weer kon laat ervaar. You are stepping in waar ander nie is nie en waar hulle nie kon wees nie. Het jy dit gedoen? Baie dankie vir daai rol wat jy speel. Jy gaan maar vir ons nou nog moet laat huil. Wat gee vir ons nog van jou lewe wêreld deur jou? Okay, die tweede foto van COVID. Onse Vader wat in die hemel is, weet u wat hier op aarde gebeur? Weet u van die seer en die pyn van die mense wat verdwaal? As u so na hom kyk, die erosie voor om sy oë, van daar aan een se worstel sonder asem. Besef u, doodgaan is nie die ergste nie, van dit wat hy nou beleef, die doodsnag van aanhou leef, is veel erger. So die enetjie het ek geskryf en dit is regtig my ervaring dat partykeer die mense is 30 dae op 'n ventilator en hulle gaan net aan en aan en aan en dit is nie 'n lewe nie. Dit is regtig nie, weet ja, ek dink regtig nie doodgaan is partykeer die ergste wat met party mense kan gebeur nie. Dit het my nou dink, Janita, aan ons het gesprek gehad met Linda Rywenhill, wat is ook 'n persoon wat in ICU nurse was, wat 'n
navorsing en verhandeling gedoen het oor In Search of a Good Death. En jy weet waar sy baie sterk standpunt inneem op grond van die dis 'n narrative studie waar sy onderhoude gevoer het met families en mense in die professie. Ja, dat haar punt is van waar om in die lewe te bly, dit nie meer justified is nie en dit is iets wat jy ook beleef. Nee, verseker. Ervaar jy 'n verskil tussen die verskillende waves van die COVID, Janita? Raak 'n mens faceless, raak jy gevoelloos of bly dit steeds vir jou erg? Nee, ons nou in die derde wave is. Dit bly steeds vir my erg. Dit ek dink en wat ek ons nou gister het ons nou om die tafel sit. Ons volgende week stop ons nou teaterlyste. Ons COVID getalle gaan so hoog dat ons nou weer 'n nuwe saal moet oopmaak en al daai goeders en ek sê vir almal wat om die tafel sit van die gevoel om die tafel voel vir my, dit voel vir my soos 'n olifant wat op ons almal se bors te sit, nee. Ek kry nie asem nie. Dit is soos niemand het meer krag hiervoor nie. Ons het net nie meer krag hiervoor om hierdeur te gaan nie, want ons weet presies wat voor lê en jy het net nie die energie nie. Jy kan dit nie meer nie. Die personeel, my personeel ook, hulle aan die begin was almal eers bang vir COVID en toe hulle sien nee, okay, dis eintlik okay om daar te werk. Toe meer mense daar gewerk, maar nou, joh, ek sukkel mense te kry om daar te werk. Hulle kan nie daai die emosies is net te veel. Dit omdat dit so 'n ons so beperkte hulpbron het en ons het regtig in die tweede wave, ons het soos wat sê, kan onthou hoeveel 10 ventilators ekstra gekry van reg oor die land en ons het 37 ekstra verpleegsters gekry om te kom help en ons het regtig alles ingesit, nee. En dan gaan daar soos 10 mense op 'n naweek dood. Die gebou waarin ons is nou al van die 1980 af 'n hospitaal. En in Januarie het ons die hoogste sterftesyfer in daai gebou se geskiedenis gehad. Ek bedoel dit is ons, jy kan nie. Ons word geleer om te verpleeg dat mense gesond moet word. Ons verpleeg nie dat mense moet doodgaan nie. En as mense so doodgaan dit en die hele ding van die besoektye ook. Dit is vir ons baie moeilik. Dit is ons leer om 'n mens in sy omgewing, sy familie, sy almal by hom te hê. Nou is hulle nie daar nie. Weet dit is vir ons ook. Dit voel vet of jy nou net 'n halwe mens verpleeg want die familie is nie daar nie. Jy kan nie saam met hulle die pad stap nie. As jy mense bel en jy sê vir hulle hoorie dit gaan sleg en hulle sê vir jou ja, maar miskien gaan dit môre beter, dan dink jy het nodig om hierdie mens hier voor ons te sien want die familie hou nie by met hoe die pasiënt agteruit gaan nie. En so die hele ding van COVID is vir ons net en nee, dit is nie anders as die ander twee wave nie. Ek dink net op hierdie stadium is ons net so moeg. Ons emosioneel moeg. Jo. Ja. En dis nie soos 'n tsunami of 'n aardbewing waar jy weet daar's 'n einde nie. Ja. Dit hou net aan en aan. Dit word 'n klein bietjie makliker of beter, dit minder. Maar dan begin dit weer en dan hou dit net aan en nou is dit moeiliker want jy weet jy kan amper voorspel, jy weet wat op jou wag. Maar dit nie noodwendig makliker maak. Ons het 'n groepie vir die hele George, al die hospitale is op 'n groepie, die outbreak response groepie en daarop sit ons al die want dit is vir statistiek lyns al die sterfgevalle en so. So jy ek sien nou al die mense wat doodgaan hè en nou is ons op die oomblik besig met vaksines gee ook. En ek kyk op die foon en ek sien daar's nou iemand dood van COVID en ek staan op en hier staan hierdie man voor my. Meneer, ek kan nie antwoord. Ek het nie meer woorde om mense te probeer oortuig oor vaksines of goed nie. Dit voel vir my dis hierdie twee wêrelde en ek kan nie die twee balanseer nie. Ek het ook al vir mense gesê moet my nie eens vra oor my opinie oor vaksines nie. Ek se hand, ek gee vaksines, ek sny 'n mond nie, ek oortuig nie mense. Ja. Maar dit ek wil amper sê baffled my mind. Ek verstaan nie die twee nie, weet. Ja.
En jy kan dit nie gebalanseer kry nie, want jy het jou voet in albei wêrelde. Ek het my voet in albei wêrelde. Dit voel vir my nie, ek sal die hele wêreld vaksineer. Kyk, ek sit omtrent al my energie daarin. Want ons redenasie is vir elke 1000 mense wat ons vaksineer, nou vir 'n ventilator nie, en twee van hulle gaan nie doodgaan. So dis my, so ek wil net almal spak. ek wil net, ja, dit doen ten minste iets om te help. Ek weer lewens red aan die ander kant. Ja, ek dink as ek dink 'n dag in jou lewe sou mense, skus tog sou mense dan 'n ander opinie kon gee as hulle net 'n dag in jou voete kon loop, ja. En sien wat jy sien deur jou oë kyk en daarom is jou gedigte so belangrik. Ekskuus Hans. Nee, ek dink dis hierdie ding wat van ons praat van die gedigte wat ons menswees aanraak, maar ek dink ook hierdie wat jy nou na verwys en Anita oor hoe stupid ons mense is, hoe ons loop die verkeerde pad, maar ons sê vir ander mense hoe stupid hulle is om op die regte pad te loop. En daai, ek meen dis so hoe ons die natuur vernietig, of wat ek al is al vir die disconnect wat ons het, ek kan dink as jy iemand hoor wat vir jou sê, luister, hierdie vaksine gaan my iets met DNA verander, of dit werk nie, of met hierdie soort van conspiracy theories met jou deel, ek kan nie dink hoe dit moet voel, die gevoelens wat by jou moet opkom, en jy het seker lus voel om iemand oor die kop te slaan met, weet nie, jy het nou jy inspuit met groot genoeg hier, maar dalk net vir hom 'n serum te gee, dalk moet ons mense inspuit teen. Ja. Dit voel vir my ook baie as hulle sê, maar het ek nie hierdie video gesien, dan sê ek, weet jy wat nie, ons het gisteraand 'n vergadering gehou nie, om te besluit watter van die 10 mense wat 'n ventilator nodig het, gaan 'n ventilator kry. En so daai tyd het ek gebruik om te beklei vir ventilators. Ek het nie tyd gebruik om te kyk na videoetjies oor. Ek het nie tyd nie, ek het nie tyd om al hierdie goed te lees nie, ek het nie die tyd nie. Nee, jy het belangriker besluite wat geneem het word. Ja. Dus dit is hoekom ek sê, ek wil nie eers in argument betrokke raak nie. Ek sê sommer daar dit vir mense, okay, doen wat jy dink goed is, is reg. Doen wat jy dink goed is. Ja. Kom ons mors ook nie jou tyd nou met die hele vaksine redenasie nie. En bring ons liewer terug na jou ervaringswêreld met jou gedigte asseblief. Ek gaan nou die enetjie lees wat in Maskers en Mure gepubliseer is, die gediggie wat ek daarvoor geskryf het. Ek moet erken, ek het so klein bietjie meer my gesteer aan die reëls van digkuns, want ek bedoel, jeugd is dan 'n belangrike man wat die goed moet geëvalueer het en kyk, en ek moet hom nou nie lyk asof ek nou nie weet van gedigte nie. So hierdie het 'n bietjie harde werk gekos. Pandemie. Hospitale is lank nie meer vir bloed en breke nie, maar doolhowe waar asemloses magteloos verdwaal tussen die tentakels van die virus. Ongevalle, die slagveld waar mens teen mens beklei vir asem. ICU vol drenkelinge op dryfhout, foos gespook vir net nog een hartklop. Saans word asemnood en benauwdheid oor die moe lywe getrek, terwyl die flikker van die ventilator die stoei van hart en long probeer forceer. Soggens word die vensters oopgemaak om die siele te verlos, terwyl die stikkies lyf in bondelsakke deur identiteitlose wesens agter maskers en jasse weggeneem word. Geen groet, geen soen of traan. En tussen al die gange spook lampielose verpleegsters agter maskers en brille om dit wat die liggaam voor hulle verteer buite te hou. Sjoe, lampielose verpleegsters. Sjoe, dis baie, baie kragtig. Ek dink ek mens moet dalk Excuse, Janita, sê maar. Ja, ek het met al my personeel wat COVID gekry het, voer ek 'n onderhoud as hulle terugkom. Ek praat met elkeen, ons het een verpleegkundige verloor aan COVID, en dit maak nie saak waar hy dit gekry het nie, ek praat met elkeen. En elkeen se wêreld, want nou, hoe hulle by hulle huise, hulle word in hulle kamers toegesluit, en hulle mans wil nie moenie naby ons kom nie, en bly weg van ons af, en dan hoe hulle, as hulle daar uitkom, dan moet hulle weer terugkom en kom werk met dit wat hulle nou van hulle families af weghou. Dit is 'n stryd wat elke verpleegster en elke onderhoud wat ek so met hulle doen, dan besef ek net, my wêreld, ek het eintlik nie idee wat in ander mense se huise aangaan nie.
weet ek moet nog 'n bietjie meer simpatie met my personeel. So ons het gepraat van dat die near death experience van wanneer ons COVID kry, of dat ons weet ons nou nie gaan jy lewend uitkom of gaan ek sterf nie, en dit daar soort van 'n element van 'n posttraumatiese stresversteuring agter by PTSD. Is dit wat jy ook sien, Janita? Absoluut. Nee, verseker. En dan ook hoe dit families vat, weet die ma, die pa en die kind lê by ons, weet al drie. En dan ook op die verpleegpersoneel as hulle besef, hoorie, dis nou die hele familie wat jy lê, en as ek nou hierdie ding huis toe vat, dan stel ek nou my familie bloot, want wanneer lê ons hele familie hier? So ja, nee, verseker. Luisteraars, ons het 'n wonderlike voorreg gehad om met Janita Leroux te gesels. En sy het vir my in trane gehad en vir Hans in trane gehad, en ek weet sommer vir julle ook met die wonderlike manier hoe sy foto's neem en die foto's omsit in woorde en vir ons deel gemaak van haar leewêreld. Janita, baie baie dankie. Is daar miskien 'n laaste woord wat jy vir die luisteraars wil gee? Ja, ek het so 'n laaste gediggie waarmee ek wil afsluit. Ek noem hom Awesome. Jy kan dit nie koop of verkoop nie. Jy kan dit nie skenk soos bloed nie. Jy kan dit nie opgaar vir môre of spaarsamig verdeel nie. Jy kan dit nie in jou hande aandra vir iemand anders nie. Jy kan dit nie steel of in 'n kluis wegberg nie. Jy kan nie daarvoor smeek of daarop aandring nie. Jy kan maar net bid dat dit nie opraak nie. Baie baie dankie. Dankie Hans en Janita en luisteraars. Ons gesels weer op 'n volgende maandag aand, en nou gaan ons luister na Lorika Raag se Ewewig en Stilte. Lekker aand. Het ek 'n laaste kans om iets te sê voor ek gaan? Sit ek als in my hande neer, sodat ek joune in myne kan neem? En ek sal wag dat die wêreld wegraak vir aandag in jou oë. Ek sal seker maak jy glo my, en dat jy elke woord hoor. Ek wens vir jou dagbreek en ewewig en stilte. Die son wat op jou stoep kom dans, as hy oorneem by die maan. Ek wens vir jou dagbreek en 'n geliefde altyd naby. Ek wens vir jou geloof, hoop, liefde, rus en vrede, en ewewig en stilte. Had ek 'n laaste kans om iets te sê voor ek gaan, sal ek sonder blik of bloos myself in die oomblik verloor. Is onbelangrik hoe ons lyk, wat ons het, die plek of tyd. Liewe mens, jy moet my glo. Mag jy elke woord hoor. Ek wens vir jou dagbreek en ewewig en stilte. Die son wat op jou stoep kom dans, as hy oorneem by die maan. Ek wens vir jou dagbreek en 'n geliefde altyd naby. Ek wens vir jou geloof, hoop, liefde, rus en vrede, in ewewig en stilte. Ek wens vir jou geloof, hoop, liefde, rus en vrede, in ewewig en stilte.